Baie dankie, dis heerlik om vanaand weer hier in die Fokus Ateljee saam met julle te kan gesels oor die grootste nuusgebeure van die... Natuurlik moet ons gesels oor daardie vergadering in die Withuis verlede week Woensdag tussen president Cyril Ramaphosa en die Amerikaanse president Donald Trump. Sommige mense noem dit 'n lokval, sommige mense noem dit 'n vernedering vir die Suid-Afrikaanse president Cyril Ramaphosa. En ons ander wat weer sê, nee, hy het baie goed gevaar tydens hierdie vergadering met Trump. Ook op die agenda vanaand het ons natuurlik AfriForum se hofsaak teen die onteieningswet wat verlede week aangekondig is. En dan vra ons ook die vraag of die regering besig is om af te sien van sy swart ekonomiese bemagtigingsbeleid. Dit nadat die minister van kommunikasie, Sally Malatsi, verlede week aangekondig het dat daar 'n verslapping in die reëls is wat swart ekonomiese bemagtiging in die kommunikasiesektor betref. Maar is dit werklik dan 'n afsien van SEB as dit net 'n verslapping is? By my hier in die ateljee het ek vir professor Koos Malan. Hy is genoot by Sakeliga. Lekker om u weer in die ateljee te hê, professor. Inderdaad, aangenaam om hier te wees. Anton, goeienaand en goeienaand luisteraars. Dan telefonies sluit Jaco Kleinhans by ons aan. Hy is hoof van openbare skakeling by Solidariteit. Jaco, ook lekker om met jou te gesels. Ja, goeienaand Anton, ek gesels met julle hier vanuit Montetjie in die Klein Karoo, die pragtige Klein Karoo, en goeienaand ook Prof Koos, lekker om julle te praat. Goeienaand Jaco. Ons begin met daardie vergadering in die Withuis tussen president Cyril Ramaphosa en die Amerikaanse president Donald Trump. Professor Koos, diegene wat sê dit is 'n lokval, dink ek, bly onder 'n klip. Want die Amerikaanse president Donald Trump het al gewys met sy vergadering met president Volodymyr Zelensky dat so iets wel moontlik kan wees. En ek dink enige iemand in Suid-Afrika het hierdie eintlik sien kom. Wel, Anton, miskien woon die ANC onder 'n klip en tegelykertyd is die klompie joernaliste wat vir Ramaphosa ondersteun klaarblyklik onder 'n klip, en ek praat nou hiervan, ek moet hulle by die naam noem, News24 en 'n klompie ander buitelandse mense, CNN en so aan. Uit die aard van die saak kan jy nie sê dit was 'n lokval gewees nie, vir die dood eenvoudige rede, hier was in 'n sin openlike oorlogvoering. Trump het reeds geruime tyd gelede aangekondig in sy uitvoerende bevel, reeds teen die einde van Januarie, begin Februarie, dat hy ontevrede is met wat in Suid-Afrika aan die gang is. Dit het gevolg op etlike boodskappe van hom op X, waarin hy gesê het, bad things are happening in South Africa. Hy het baie pertinent gepraat van die aanvalle op die boere. Hy het gepraat van die baie moeilike situasie waaronder Afrikaners en blankes in Suid-Afrika verkeer, spesifiek as gevolg van misdaad. En teen daai agtergrond is dit uit die aard van die saak duidelik dat hy 'n aanslag loods teen die Suid-Afrikaanse regering met betrekking tot die regering se uiterste lakse houding rakende geweldsmisdaad teen blankes in besonder op die platteland. En natuurlik die misdaadsituasie in die geheel. So dit is die agendapunt waaroor dit gaan. Nou, Ramaphosa, hulle wil nie daaroor praat nie. Hulle het reg van in die staanspoor, nadat die besoek aangekondig is, wat taamlik laat was, omtrent 7 dae, 10 dae voor die daadwerklike besoek van verlede Woensdag, het hulle aangekondig, nee, hulle gaan praat oor handel, en hulle gaan praat oor toegang van die Verenigde State tot sekere voordele in Suid-Afrika, wat die indruk gewek het asof hulle dink, Ramaphosa dink, en die stomme Lamola dink, hulle kan die agenda bepaal. Hulle is nie agenda bepalders nie. Tegelykertyd moet ek verwys na iemand wat ek regtig nie graag wil na verwys, en dis Max de Pre. Hy het in 'n onderhoud gesê, nee, die charmante Ramaphosa sal dood eenvoudig net die misverstande uit die weg uitry. So, wat gebeur het is, die mense is in 'n totale gekke paradys oor wie bepaal die agenda, en hulle is in totale gekke paradys vir soverre as wat Trump die aard van die agenda, die terme van die agenda geruime tyd gelede al bepaal het. Om in daai omstandighede te sê, jy loop in 'n lokval in, is om te sê, jy loop toe in 'n opgestelde linie voor jou, maar jy wil hom nie sien nie. So dis absolute dwaasheid. Dit is natuurlik baie waar, dat wanneer jy sê jy is in 'n lokval gelei, of wanneer die media sê jy is in 'n lokval gelei, dan is die implikasie daarvan dat jy is op die verkeerde voet betrap en jy kon nie die situasie hanteer nie. Dit is niks anders nie as verskoningssoekery vir die feit dat jy so 'n loosing gekry het in die Withuis.
Laat ek egter onmiddellik die volgende byvoeg. En dit is dat Ramaphosa, hulle het in 'n sekere sin baie goed daarvan afgekom. En ek gaan nou 'n vreemde ding doen, dis naamlik om vir Ramaphosa bepaalde lansie te breek. Nie omdat ek van die man hou nie, glad nie. Ek dink hy's 'n agterbakse politikus en ek sal nou sê hoekom ek so sê. Maar dis nie vreemd van politici om dit te doen nie, en dit beteken nie ek het een of ander aksie teen politici nie, hoegenaamd nie. Een van die eerste beginsels van strategie is misleiding. As jy werk met jou opponent, moet jy hom mislei, sodat jy enige aanvalle teen jou kan ondervang. Maar die feit is dat Ramaphosa het sy waardigheid in die situasie behou. Hy het nie op Trump geskree nie. Dis natuurlik nie in sy aard om dit te doen nie, maar hy het ook baie goed geweet. Hy kan nie op Trump skree nie. Trump is 'n brutale man. En Trump sou hom dood eenvoudig uit die Withuis weggejaag het. En daarom het hy ooreenkomstig sy aard opgetree om maar altyd die minste te wees. Ons weet in hoeveel gevalle hy al tevore in sy eie party as dit ware die minste was, en dit is hoekom hy maar probeer het om die aanvalle by hom te laat verbygaan. Dit het daartoe gelei dat die situasie nie op 'n totale breukspel uitgeloop het nie. Maar die belangrikste ding wat gebeur het in die Withuis, en ek loop nie die risiko dat ek ter aanvang te lank gaan praat, maar laat ek net dit sê, en dan Anton kan jy my oorgaan om vir ons goeie vriend Jaco kans te gee, wat natuurlik baie kommentaar oor hierdie aangeleentheid al gelewer het, en ek wil sê Jaco, baie sinvolle kommentaar, ek het trouwens by jou kommentaar baat gevind. Maar die belangrikste ding wat in die Withuis gebeur het, is dat die fundamentele punt wat op die agenda geplaas is die Afrikaner kwessie. Spesifiek die kwessie van landelike veiligheid, maar die Afrikaner kwessie in die algemeen. Jaco het op Marula Media gepraat oor die Afrikaners wat nou vir die eerste keer sedert 1900 weer baie pertinent in die openbaar in die kalklig is, en wat gunstig in die kalklig is. Dis as dit ware 125 jaar, 1,25 eeu wat verloop het, alvorens dit weer kon gebeur. Die belangrike gebeurtenisse in die Afrikaner geskiedenis en in Suid-Afrika geskiedenis oor die afgelope nagenoeg 150 jaar is die volgende, ek dink ek gaan by 5 uitkom. Eerstens, die ontdekking van diamante en goud, wat Suid-Afrika 'n belangrike industriële en landbou, wel in eerste plek 'n mynbou en toe industriële land gemaak het. Die tweede was die Anglo-Boereoorlog, wat die aandag gevestig het op Suid-Afrika en op die Afrikaners. Die derde was die uitbou van Suid-Afrika deur die baie bekwame blanke regering. Of skoon baie mense nie daarvan sal hou dit gesê word nie, maar as dit wat gebeur het. Die vierde belangrike gebeurtenis is die fokus wat gevestig is op die blanke bewind, wat diskriminerend en nadelig was, so was die hele narratief teen die swart meerderheid. Die vyfde belangrike gebeurtenis, ons kom uit by 6. Die vyfde belangrike gebeurtenis was die enorme wonderwerk wat sou gebeur het in 1994, toe onder die aanvoering van Mandela die era na die demokratiese Suid-Afrika binnegegaan is. Toe is die Afrikaners vergete, eers gehaat in daardie tyd en toe vergete. En die volgende 6de belangrike gebeurtenis is die mislukking van die African National Congress en tegelykertyd die Afrikaners wat weer soos in 125 jaar gelede gedurende die Anglo-Boereoorlog onder die aanvoering van president Kruger en president Steyn sterk op die vooruit tree en nou eintlik onder die aanvoering van die solidariteitsbeweging se leierskap op die voorgrond tree. Niks anders nie is dit. As dit nie vir hulle was nie, sou dit nooit gebeur het nie. En nou is die aandag inderdaad weer op Suid-Afrika, 'n mislukkende staat, maar 'n Afrikaner gemeenskap onder geweldige druk, maar wat tegelykertyd sy integriteit behou en ten minste 'n klomp simpatie, maar tegelykertyd ook 'n klomp ondersteuning uitlok. Dis die belangrikste ding wat gebeur het. Jaco, ek gaan vir jou ook vra, want professor Koos het daarna verwys dat Trump die agenda bepaal, maar dit gaan egter verder. Trump bepaal ook die Suid-Afrikaanse afvaardiging wat hom kan besoek in die Withuis. Dit was vir my baie interessant om te hoor dat president Cyril Ramaphosa sê, ja, op grond van jou voorstelle het ek gevra dat Ernie Els hier moet wees, gevra dat Retief Goosen hier moet wees, so net Gary Player wat nou nie daar was nie, maar
Trump het op die ou end eintlik ook bepaal wie daar moet wees en weer eens Retief Goosen in die Els, 2 Afrikaners wat ook maar in 'n sekere mate, dink ek, vir Ramaphosa dalk teleurgestel het en tog ook die Afrikaner probleem uitgelig het tydens die vergadering. Ja, absoluut so, Anton. Kyk, ek het eintlik al voordat hierdie vergadering plaasgevind het gesê dat ek dink daar's nie 'n manier dat Ramaphosa daarin gaan slaag om die agenda van die verandering van die vergadering te verander nie. Kyk, kort na sy aankoms in Washington DC was dit duidelik dat Ramaphosa nog gedink het hy kan die vergadering verander. Hy het daar in Washington gesê dat die fokus moet wees op ekonomiese sake en handel en dat dit sy versoek aan president Trump was. Mense moet baie mooi verstaan dat die rede hoekom Donald Trump vir Ramaphosa genooi het Withuis toe en hom in sy kantoor te kom ontmoet, gegeewe 'n baie druk program van Trump in 'n baie moeilike tyd. Jy weet, Trump is besig met 'n omvangryke binnelandse en buitelandse beleidshersiening van die Amerikaanse regering. Ek dink nie daar het in dekades so 'n omvattende hersiening van Amerikaanse regeringsbeleid plaasgevind soos die afgelope 3,5 maande in Amerika nie. En te midde van dit alles het Donald Trump weens verskeie versoeke, en ons weet waar die versoeke vandaan gekom het, van Johan Rupert af, van die golfspelers wat genoem is af, van allerhande kanale wat by Elon Musk uitgekom het, natuurlik ook die amptelike kanale deur die ambassade. Daar was 'n reuse poging van die Suid-Afrikaanse regering om deur direkte en indirekte kanale hierdie gesprek tussen Trump en Ramaphosa moontlik te maak. En Trump het ingestem daartoe om hierdie gesprek te voer vir 1 of 2 redes alleen. In die eerste plek, om presies dit wat hy die afgelope 3,5 maande oor Suid-Afrika herhaaldelik gesê het, om daardie agenda van hom met Ramaphosa op te neem. Hoekom sal hy van sy hele agenda afsien en besluit om te fokus op Ramaphosa se agenda? Dit maak tog nou nie sin nie. Jy weet, Ramaphosa het op 'n stadium tydens die vergadering so op, moet ek sê, amper verrassende nederige wyse erken hoe klein Suid-Afrika se ekonomie teen die van Amerika staan. Amerika is die grootste ekonomie in die wêreld. Ons is maar die 40ste grootste ekonomie in die wêreld. Teen die einde van apartheid het Suid-Afrika die 23ste grootste ekonomie in die wêreld gehad. Ons het teruggesak nou tot die 40ste posisie internasionaal en daardie terugsak het onder leiding van die ANC plaasgevind. Niks anders nie, né? So ons moet hier baie eerlik wees dat daar was geen goeie rede waarom Trump sou afsien volledig van sy agenda en bloot maar net so instem om in hierdie ongelooflike drukprogram met die geweldige besige tyd wat hy het, nou skielik met Ramaphosa te praat oor 'n handelsooreenkoms nie. En dit is waar, dink ek, die belangrike fokus inkom. Mense moet kyk na die politieke agenda en die ekonomiese agenda. En die ANC het weggekom vir 3 dekades om sy ekonomiese agenda uit te voer, terwyl sy eintlik deur sy politieke agenda dikwels met moord weggekom het. Ek dink die westerse lande, Amerika en veral Europa, het dikwels maar weggekyk vir 30 jaar, terwyl Suid-Afrika toenemend bande gesmee het met lande wat vyhandig staan teenoor die weste, terwyl die ANC anti-westerse uitsprake voortdurend bly lewer het in die gees van hierdie na 94 beeld wat in die wêreld ingestuur is van die reënboognasie wat eintlik nooit bestaan het nie. In daardie gees het die weste weggekyk, en kon 'n ekonomiese agenda deurgevoer word sonder dat daar werklik waar na die politiek van Suid-Afrika se internasionale posisie gekyk is. En Trump het dit halt geroep. Hy het gesê, natuurlik kan ons praat oor die ekonomie. Natuurlik kan ons praat oor die ekonomiese posisie van Suid-Afrika en daardie samewerking. En kyk, kom ons wees eerlik, dit is ook vir Amerikaners belangrik. Al is ons nou nie naaste by Amerika se grootste handelsvernoot nie, dink ek die Amerikaners wil baie graag aanhou om by ons van ons minerale aan te koop en motors in te voer teen 'n baie goeie prys uit Suid-Afrika. Ons goeie landbouprodukte waarmee die Amerikaners ook baie gelukkig is. Ja, die Amerikaners hou van die produkte wat hulle aankoop in Suid-Afrika en wat die prys wat hulle daarvoor betaal.
En daarmee saam wil Amerikaanse maatskappye baie graag in Afrika sake doen en hulle besef dat dit steeds die beste ding is om deur Suid-Afrika sake te doen in Afrika, veral omdat Afrikaners en dikwels Afrikaner maatskappye, dink maar, ek kan een voorbeeld noem, Shoprite Checkers is 'n maatskappy wat in die hele Afrika sake doen, MTN is 'n maatskappy wat in die hele Afrika sake doen, en die Amerikaners wil dus deur Suid-Afrika in die res van Afrika uiteindelik sake doen. So daar is 'n ekonomiese agenda, maar wat Trump gesê het, en dit is dink ek die groot deurbraak wat gemaak is ons kan praat oor ekonomie, maar ons gaan dit nie doen as daar uiteindelik gepraat word oor die olifant in die vertrek, en dit is Suid-Afrika se politiek. En dit is binnelandse politiek en dis buitelandse politiek. Die rassewette, die diskriminasie teen minderhede soos die Afrikaner, die plaasmoorde wat Trump blaatant op die sakelys gesit het, die haatgesange wat gesing word teen boere, maar die buitelandse beleid natuurlik ook, Suid-Afrika se posisie binne BRICS, sy anti-westerse standpunt wat gedurig die afgelope paar jaar gehuldig is. Ag gits, kyk, ons kan 'n lys saamstel van die uitsprake deur ministers, né, Anton, in die huidige regering en hulle anti-westerse uitsprake. En Trump het dus daardie politieke agenda op die sakelys gesit en gesê, goed, as ons hom afgehandel het, dan praat ons oor die ekonomie. Ons is nog nie klaar gepraat oor hierdie onderwerp nie, maar ons gaan eers na 'n paar advertensieflitse luister en daarna gaan ons voort oor daardie besoek van president Cyril Ramaphosa aan die Withuis. Jy is ingeskakel op Fokus saam met my, Anton Meyer, my gaste vanaand, Jaco Kleinhans en ook professor Koos Malan wat by ons hier in die ateljee is. Professor Koos, is ook belangrik om te kyk as ons nou praat oor hierdie vergadering tussen president Cyril Ramaphosa en die Amerikaanse president Donald Trump, om te kyk wie was almal in die vertrek gewees, wie was almal betrokke by hierdie gesprek. Ek het nou verwys na Ernie Els, Retief Goosen, rykste Suid-Afrikaner Johan Rupert, maar dan het ons ook vir John Steenhuisen daar gehad en interessant om te sien hoe Ramaphosa na hom verwys het. Hier's my wit minister, John Steenhuisen. Ja. Anton, dit is baie belangrik om daar te praat. Hier is 'n neiging om te verwys na ons, asof ons in Suid-Afrika een of ander geheel is, en asof die ANC leier, asof Ramaphosa die verteenwoordiger en die beliggaaming is van ons. Dit is vals. Daar was nie twee afvaardigings, die Amerikaanse afvaardiging onder Trump en die Suid-Afrikaanse afvaardiging onder Ramaphosa nie. Nie, hoegenaamd nie. Daar was 'n verskeidenheid van akteurs in daai vertrek. In die eerste plek was daar die Amerikaanse afvaardiging en dit was hoofsaaklik Trump. Die ander het nie gepraat nie. In die tweede plek was daar die ANC afvaardiging onder Ramaphosa en sy bedremmelde ministers. Hy het nie een ander ANC minister aan die woord gestel nie. In die derde instansie was daar natuurlik John Steenhuisen, wat jy pas genoem het, wat eintlik deur Ramaphosa misbruik is. Ramaphosa het probeer om te misbruik ten minste. Hy het gesê, kyk, hier is my wit minister, soos jy dit nou gestel het, en hy is daar op my uitnodiging. Nou, daarna het Steenhuisen op twee maniere gereageer. In die eerste plek het hy baie onbeholpe gereageer. Hy het byvoorbeeld gepraat van wat gebeur in die Unie-gebou, die Union Buildings, en hy het gepraat van die security cluster ensovoort. Dit sê in Amerika. Ek sien R.W. Johnson sê in sy kommentaar, hoe moet Amerikaners weet waarvan hy praat? So dit was 'n baie onbeholpe reaksie, asof hy ergens in Suid-Afrika is en nie asof hy in die Withuis sit nie. En dan het hy baie swak gedoen in die sin dat hy ofskoon hy erken het, daar is hierdie moorde op die boere, kon hy regtig 'n bietjie meer moeite gedoen het ten einde dit eintlik sterker op die voorgrond te plaas. Maar aan die ander kant het hy in 'n sekere sin goed gedoen. Want die slenter, want dit is niks anders nie, is dit 'n skelm slenter van Ramaphosa, 'n politieke slenter, om te sê, hier is hierdie ou, hierdie minister, die wit minister met sy party, hy is hier op my uitnodiging,
En dit het Steenhuisen heeltemal vaardig reggestel. Hy het gesê nee, ek is hier, ek is in die kabinet en my party is deel van die veelparty regering in order to keep out that man, that rebel, dink ek is die woord wat hy gedoen het. Met ander woorde, dit wat Ramaphosa probeer doen het, naamlik om Malema te probeer afskaal, dit het hy wat Steenhuisen is in 'n ander lig gestel om te sê nee, hierdie persoon is 'n belangrike rolspeler. Ons moet van hom kennis neem. So, dit was die derde party. Hy was eintlik half en half op sy eie, al was hy deel van die Suid-Afrikaanse regering. Hy was as DA minister en as DA leier nie net 'n appendix tot Ramaphosa se afvaardiging nie. Hy was 'n bietjie op sy eie. En dan is daar die baie moeilike vraag van Rupert. Rupert was in 'n sekere sin deel van Ramaphosa se afvaardiging, maar Retief Goosen en Inne Els was heeltemal daar op hulle eie. In 'n sekere sin was hulle 'n verlengstuk van die Afrikaner saak. Hulle het gewys hoe toegewyd hulle is in Suid-Afrika, maar meer belangrik, hulle het gewys hoe toegewyd en lojaal hulle is teenoor die blanke boere wat aan geweld blootgestel word en Retief Goosen, soos ons almal weet, het voorbeelde genoem wat hom eintlik die heel beste getuie met betrekking tot hierdie aangeleentheid gemaak het in die hele vertrek. Dit was die 4de party as dit ware. Die 5de party is natuurlik Malema. Wat baie trots is, hy sê kyk, daar word van my gepraat in die Withuis en dit maak hom waarskynlik baie belangrik. Hy's nie belangrik nie. Hy is op risiko. Hy is op ernstige risiko. Ek dink nie hy begryp dit mooi nie. En die 6de party wat natuurlik daar was AfriForum. AfriForum het oor 'n tydperk van jare diplomatie gevoer om die buitelandse mening ten gunste van die Afrikaners te swai, om te wys op die enorme mislukkings en die enorme pligversuim van die Suid-Afrikaanse regering en in die AfriForum was ten aansien daarvan suksesvol. Weliswaar het hulle as dit ware die geluk getref om 'n Trump te kry in die Withuis. Maar as dit nie was vir al daai voorbereidingswerk wat gedoen is oor die afgelope jare nie, was dit in elk geval nie moontlik nie. So AfriForum was die 6de en 'n baie belangrike party in die hele scenario. Ons moenie AfriForum se bydrae ten aansien hiervan onderskat nie. Inteendeel. In 'n sin was dit AfriForum wat die hele kwessie met betrekking tot die aanvalle op die blanke boere op die voorgrond geplaas het en eintlik in 'n sekere sin hierdie byeenkoms genootsaak het. In daai sin was AfriForum in bepaalde opsigte eintlik die belangrikste party, ofskoon hulle nie fisiek daar teenwoordig was nie. En dan wil ek graag wys Anton op hoe die ding uiteindelik wat uiteindelik die uitwerking daarvan was. Ja. Die uitwerking daarvan was dat Losie, die president van COSATU, het eers ten gunste van Ramaphosa gepraat. En daarna het sy, ek weet nie of sy mooi daaroor nagedink het nie, maar sy was baie eerlik daarna. Toe sy gesê het, maar ons het 'n ernstige probleem met misdaad in Suid-Afrika. Sy het uitgewys hoe ernstig dit is. En sy het die frase gebruik, we are a violent nation. En sy het grafies verduidelik wat die soort van geweldsmisdaad is waarin kinders en vrouens, ou mense ensovoorts, swart mense het sy gesê, blootgestel is. En toe vir Trump gesê, ons het jou hulp nodig. Bakkant gestaan. En daar was uiteindelik aan die einde van die vergadering 'n soort konsensus dat Suid-Afrika en Amerika moet saamwerk, maar hulle moet veral saamwerk sodat Suid-Afrika, met ander woorde die ANC eintlik, die hulp van die VSA kon kry. Nou, waar staan dit met betrekking tot die ANC se eie vertrekpunte? Hy blaas beel asof hy een of ander groot en belangrike, superbelangrike rolspeler in die internasionale politiek is. Jaco het nou net genoem, ek meen hierdie hele G20, asof Suid-Afrika een van die belangrikste 20 ekonomieë is twak. Suid-Afrika staan op 40. Dit was nou die dag nog op 39. Maar goed, wat nou gebeur het, is dat die ANC wat so geweldig sterk aanspraak maak op sy eie soewereiniteit, het dit in 'n sekere sin prys gegee. Dit het in die Withuis gebeur, waar die hele aanspraak op ons soewereiniteit, ons laat onsself nie voorskryf nie, net daar, binne die bestek van 'n uur en ten aanskoue van die wêreld in duie gestort het. Dit is 'n baie belangrike ding wat gebeur het. Aan die hand van die getuienis eintlik van almal en op grond van 'n konsensus wat bereik is, dat die ANC-regering kom nie die mas op nie. Daar was agteruitgang, dis eintlik openlik gesê, sedert 1994 en nou is daar buitelandse ingryping nodig. En dan net laastens, die hele kwessie van
nee, maar Trump maak foute, sekere goed wat hy sê is verkeerd, hy het verwys na 'n begrafplaas terwyl dit eintlik 'n lang ry van Witkruise is, ensovoorts, en dan natuurlik die monument is, die Witkruismonument, en hy maak 'n fout deurdat hy 'n foto gewys het wat betrekking het op die Demokratiese Republiek van die Kongo en nie op Suid-Afrika nie, die verraderlike en vuige, ek wil hulle so noem, vuige linkse media, wat die kop draai vir massamoord wat gepleeg word, hulle lê nou klem daarop. Maar dit is as dit ware in 'n baie belangrike opsig van minder belang, want die basiese boodskap van Suid-Afrika as 'n gewelddadige staat, wat deur losheid tuisgebring is, en wat oorgedra is deur die mediabeelde van die skreeuwende, moordaanstichtende Malema, dis nou wêreldbekend. Dis gesien deur letterlik miljoene ter miljoene mense op nagenoeg alle moontlike TV-kanale, internasionale TV-kanale en natuurlik daarna op YouTube ensovoorts. Dis nou wêreldkundig. Daai verhaal is nou uit. Dit kan nie meer onderdruk word nie. En die verantwoordelikheid, dis my laaste punt, verantwoordelikheid is nou op Ramaphosa. Jy moet iets omtrent hierdie situasie doen. 'n Baie goeie vriend van my, ek het nie sy toestemming om sy naam te noem nie, maar hy's 'n belangrike kommentator, sê vir my, dat skynbaar is daar by Ramaphosa 'n wanopvatting, en moontlik is dit 'n politiek, kultureel geïnspireerde wanopvatting, dat die politiek gebeur daar in die parlement, as mense hier buite doodgemaak word, veral as dit nie my mense is nie, as dit Afrikaners is, as dit wit mense is, as dit blanke boere is wat doodgemaak word, wel is eintlik nie it's not my policy, het hy gesê. Broer, dis nie die vraag of wat jou beleid is nie, die vraag is wat jou sienswyse daaroor. Ja. En wat is jou verantwoordelikheid as die staats- en regeringshoof om die openbare vrede in stand te hou? Die het blykbaar nie tot die arme man deurgedring nie. Hy het nie 'n basiese begrip van wat sy verantwoordelikheid as staats- en regeringshoof is nie. Dit is nou vir hom verduidelik, en hy gaan nou aan die hand daarvan gemeet word. Hy gaan niks daaromtrent doen nie, ons weet dit nou. En hy gaan radikaal te lig bevind word, onder andere omdat hy nou die druk gaan moet ervaar van die EFF en natuurlik van die MK-party, en tegelykertyd van die radikales in sy eie party, en ek weet nie of Ramaphosa dit kan hanteer nie, ek twyfel sterk. Jaco, dis juist wat ek nou vir jou wil vra. Wat het ons nou gewen uit hierdie hele vergadering uit? Want daar sekerlik vir die Afrikaner is daar 'n paar pluspunte na afloop van hierdie vergadering, en kan AfriForum en Solidariteit sê, goed, ja, ons het nou uiteindelik het reg gekry om hierdie nou om die kalklig nou hierop te stel. Ek dink een voorbeeld wat mens dalk kan noem is president Cyril Ramaphosa wat vandag gesê het, die sing van die lied Kiel de Boer, nadat Malema dit nou weer die naweek gesing het, hoort nie in 'n moderne samelewing nie. So professor Koos verwys nou na wat Ramaphosa sou doen, maar dit het ons nie in die verlede gesien nie. Daar was stilswye vanaf die presidentskap, maar dit lyk tog of hy nou, ek dink nie hy gaan optree teen Malema nie, maar definitief uitsprake maak daaroor. Ja, ek dink heeltemal reg. Die Afrikaner het sekerlik die wenner. Kyk, dit is 'n reeks organisasies wat saamgewerk het, wat daardie 6de party was, verstaan. Ek dink dit begin in 2006 toe ek self deel was van 'n Solidariteit afvaardiging wat in 2006 die heel eerste besoek aan Amerika gebring het saam met Flip Buys en Dirk Herman. En sedertdien die Solidariteit beweging en sy instellings oor jare baie besoeke gebring. Vir jaar in Februarie was ons afvaardiging van 4 vanuit die Solidariteit beweging, Solidariteit en AfriForum, wat dan met die Withuis en die Departement van Buitelandse Sake en die Kongres vergader het. So ek dink vanuit 'n organisatoriese posisie behoort dit vir die Solidariteit beweging eintlik 'n reuse deurbraak te wees wat oor kant toe dit ook al gegaan het, bloot omdat 'n agenda wat sterk beklemtoon is, 'n agenda waarvoor daar vir baie jare steen gewerf is, nou deur die magtigste persoon in die wêreld vooropgestel is. Ek dink dit alleen is 'n baie groot deurbraak. Baie belangriker egter is die feit dat ons nou 'n Amerikaanse regering het wat bereid is om hierdie kwessies op te neem. Kyk, ek was onlangs in Europa gewees, Anton, om jou idee te gee. Jy praat in die Nederlandse parlement met Nederlandse politici, huidige kabinetslede. Ek het met die een minister gepraat, 'n vroue minister, en ons verskriklik simpatiek teenoor ons. Jy weet, ek het gepraat met 'n minister in die Vlaamse parlement ook 'n tydjie gelede met die Vlaamse eerste minister.
En dan is hulle baie simpatiek, hulle sê hulle is baie bekommerd oor plaasmoorde, is baie bekommerd oor die voortdurende rassewette, hulle kry self terugvoer van Belgiese maatskappye en in Nederland van Nederlandse maatskappye wat kla oor die rassewette. Maar ja, dis 'n politiek sensitiewe ding en as hulle begin praat met jou oor die sensitiewe politiek, dan weet jy eintlik al waarheen hulle gaan. Dit is nie iets wat hulle wil dryf nie, dis nie iets wat hulle voorop wil stel nie. Ek was bietjie meer as 'n maand gelede in die Europese parlement by 'n sitting in Straatsburg gewees en daar's Europese parlementslede wat bekommerd is en hulle praat oor hierdie kwessies in die buitelandse sake komitee en hoe dit met Suid-Afrika opgeneem moet word, maar niemand is bereid om dit te dryf nie, want hulle is steeds bekommerd oor die sensitiwiteit van die politiek omdat hulle steeds leef in die 1990s. Hulle denkwyse oor hoe om Suid-Afrika te hanteer is vasgevang in daardie 1990s denkwyse van die bose apartheid is verslaan, die liberaal westerse demokrasie het aangebreek in Suid-Afrika, daar's 'n reënboognasie, en nou kan jy nie moeilike vrae vra nie. Jy kan nie daaruit losbreek nie, jy mag nie kritiek natuurlik lewer nie. En hulle is Europa is ongelooflik vasgevang daarin. En kom ons wees eerlik, tot 3,5 maande gelede was Amerika ook vasgevang gewees. In presies daardie denke, as jy gaan kyk na die Joe Biden 4 jaar as president, het Joe Biden ongelukkig ook vasgeraak daar. Maar oor die afgelope paar jaar het daar mense op verskillende vlakke van die Amerikaanse regering hulle kommer begin uitspreek. Weens al die skakeling wat van verskeie organisasies gedoen is, was daar mosies in die Amerikaanse Kongres, daar's wetgewing ingedien in die Huis van Verteenwoordigers, daar's uitsprake gemaak deur verskeie van hierdie denkorganisasies, die Heritage Foundation, die Cato Institute, die Hudson Institute, en dit is deur 'n klomp mense se werk die afgelope paar jaar om hierdie steen te werf, en ek wil vir jou sê wat nou gebeur het is, hierdie dinge het nou alles baie mooi bymekaar gekom. Skielik sit jy nou met personeel in die Withuis wat vir Donald Trump adviseer, jy sit met senior adviseurs in die Departement van Buitelandse Sake, jy sit met lede van die Amerikaanse Huis van Verteenwoordigers soos Ronnie Jackson wat die Republikein van die Noordweste van Texas daar rondom Amarillo is, wat voorsitter is van die Afrika subkomitee, wat gister of eergister nog weer gesê het dat Suid-Afrika kan nie toegelaat word om voort te gaan met sy huidige politieke beleid nie. So hierdie mense het almal nou binne 'n netwerk bereid gewees om te sê, nou gaan ons koppe uitsteek en ons gaan sê, nee, weet jy, hierdie na 94 konsensus, hy bestaan nie meer nie. Hy is verbreek, en hy's nie verbreek deur Amerika en Europa wat gehelp het om hom te bewerkstellig nie. Hy's deur die ANC verbreek, en dit is vir my die groot deurbraak. Die magtigste land in die wêreld het gesê, die na 94 konsensus in Suid-Afrika is verbreek, daarom kan julle nie maar bloot meer staat maak daarop, om net te vra van Amerika wat julle wil hê, te vra van die Weste, altyd te eis, altyd te sê wat die Weste julle skuld nie. Julle sal self moet begin lewe, en julle sal self moet begin lewe in terme van binnelandse en buitelandse politiek. So ek verwag nie wonderwerke volgende week nie, ek dink nie, daar gaan groot dinge gebeur nie, maar kom ek wees eerlik, hier gaan 'n klomp klein suksesse wees. Die staat gaan gedwing word om iets te doen aan plaasmoorde, hulle gaan waarskynlik binnekort aankondig dat dit 'n prioriteitsmisdaad is, dat 'n spesialiseenheid sê nou mag gestig word om dit te ondersoek. Ons het reeds die klein aankondiging gehoor oor tegnologiemaatskappye wat in Suid-Afrika belê. Daar gaan versekerde verdere druk wees rondom swart ekonomiese bemagtiging, al die rassewette, en ek dink ons kan oor die volgende 2 of 3 jaar heelwat druk verwag, veral natuurlik oor die volgende paar maande, omdat die ANC en Ramaphosa baie bekommerd is dat die G20-beraad ontspoor kan word. En professor Koos, ek dink ja. Kan ek net vinnig reageer op wat Jaco gesê het? Ek dink is 2 of 3 punte. In die eerste plek, Jaco meld dat dit nie net AfriForum is nie, is 'n hele solidariteitsbeweging. Ek het verwys na AfriForum, dis inderdaad heeltemal reg, soos wat Jaco die geskiedenis daar uiteengesit het. Dis inderdaad die hele beweging. In die tweede plek, met betrekking tot Europa, jy het nou hierdie verskriklike naoorlogse eintlik, na Tweede Wêreldoorlogse geweldige oormatig taktvolle houding. Jy het 'n Europa wat totaal op die verdediging is as dit ware. Wat alleenlik verander kan word, en ek Jaco dink die kentering gaan intree as jy werklike konservatiewe streepregse regerings is wat in Europa aan bewind kom. Eers dan kan 'n mens 'n kentering in die vooruitsig stel. Ja, ek dink laat ek net daai 2 punte maak in reaksie. Ek wil ook iets vra wat Jaco, en ek dink dit bring ons by ons
volgende gesprekspunt en ek sal sommer al twee in een noem. Eerstens AfriForum se aansoek met teen die onteieningswet en dan nommer 2 Jaco wat nou daarna verwys het, swart ekonomiese bemagtigingsvereistes wat nou verslap is verlede week. Ek weet die minister sê dit is nie eintlik verslap nie, dit is nie wat dit beteken nie, maar tog is daar, dit lyk of daar 'n skuif is. En professor Koos, ek dink na verlede week se vergadering met Amerika wat gesê het, dis wat in Suid-Afrika gebeur. Ons stem nie saam met dit wat daar gebeur nie. Wat doen julle hieromtrent? Beteken dit vir ons hierdie kant, ons moet nou eintlik die yster begin slaan terwyl hy warm is? Absoluut, absoluut. Die heel belangrikste ding om te begryp op hierdie stadium is dit, is die ANC is absoluut verknog aan dit waarmee hy besig is, aan dit wat ons sy ideologie noem, nasionaal-demokratiese revolusie, transformatisme. Maar wat is dit in die finale instansie? In die finale instansie beteken dit, dat Suid-Afrika, en ek wil dit beklemtoon, het nie 'n demokrasie nie. Suid-Afrika het die aanskyn van 'n demokrasie, maar wat die NDR en transformatisme beteken, is dat Suid-Afrika is 'n oligargie. Dis 'n klein, verrykte elite binne die ANC, wat homself verryk en wat optree tot die voordeel van die mense wat polities en ekonomies met hom gekonnekteer is. En dit hou vir hom geweldige voordele in. Tegelykertyd hou hy met affirmative action, waarmee as dit ware al hoe minder en minder kan doen, omdat die ekonomiese groei so swak is, 'n middelklas van swart mense min of meer tevrede, maar toenemend al hoe meer ontevrede, en hou hy natuurlik die groot gros van spesifiek swart mense wat op SASSA toelaat moet leef ensovoorts, hou hy as dit ware op 'n skraal rantsoen ten einde te verseker dat hulle steeds vir hom stem. Maar hy gaan so ver as moontlik vasbyt aan daai oligargiese voordeel wat hy vir homself toeëien. Daarom moet ons weet, ons gaan hier te doen kry met 'n halstarrige regering, 'n halstarrige ANC wat alles in die vermoë sal doen om net bo op hierdie tier te bly wat hy hier opgesaal het. Daarom is dit belangrik om geen oomblik af te wyk van die oogmerk om eintlik hierdie regering te ontsetel nie. Die optrede van AfriForum en ander instellings wat na alle waarskynlikheid hulle hierby gaan aansluit met betrekking tot die onteieningswet is derhalwe baie belangrik. Dit is baie belangrik om in detail op die onteieningswet in te gaan en tegelykertyd om die howe in 'n hoek te druk. In 'n hoek te druk dat die howe moet beslis. Tegelykertyd saam met die kwessie van die wet self, het jy natuurlik die risiko van 'n arbitrære toepassing van die wet. Jy kan 'n wet van hierdie aard hê binne die konteks waar jy 'n verantwoordelike regering het wat hom behoorlik gaan toepas. Maar hierdie is 'n onverantwoordelike oligargiese regering wat hom tot sy eie voordeel gaan toepas. Dis al wat hy gaan doen. So dit presies om daai rede moet hierdie wet so teëgegaan word, net soos hierdie ander absurde wetgewing waarmee hulle besig is, soos die nasionale gesondheidsversekering ensovoorts, met volle krag teëgegaan moet word. En die howe, en dit is 'n oënskynlike ingrypende ding om te sê, die howe moet toenemend op risiko geplaas word, in 'n sin, dat ons moet sien waar staan hulle, want die howe het om met betrekking tot ideologies sensitiewe aangeleenthede tot sover konsekwent by die ANC en by die hele nasionaal-demokratiese struggle narratief geskaar, waarvan hierdie infame uitspraak wat die grondwetlike hof 'n paar weke gelede gegee het met betrekking tot Skie die Boer, die jongste en mees flagrante voorbeeld is. Maar wat gebeur as so 'n oligargie waarby die howe in 'n sekere sin ingesluit is, begin knak, dan beteken dit tegelykertyd dat daar breuke is binne die regerende elite, binne die regerende oligargie. En die eerste plek waar hy moontlik getoets kan word is juis by die howe, waar jy 'n rasionele argument kan hê en waar hulle verplig is om duidelik te stel wat hulle glo, wat hulle oortuiging is, wat hulle redenasie is, en waar daai redenasie getoets kan word by en oorweeg kan word en geweeg kan word en te lig bevind kan word deur enige iemand met inbegryp van enige buitelandse regering. Laat ek net wat dit betref die volgende sê.
Die jongste uitspraak van die Grondwetlike Hof en die Appelhof nou met betrekking tot die Skedie Boere aangeleentheid spesifiek, word eintlik deur die grootste deel van die konservatiewe wêreld binne die Weste nie aanvaar nie. Ramaphosa kan wat ook al sê van nee, die howe het besluit. Die Amerikaanse regering verwerp dit. Dis nonsens. Die hof het nonsens beslis. Dis nie 'n beslissing nie, dis 'n non-beslissing. Aan die ander woorde, die ding om die verantwoordelikheid te verskuif na die howe toe en sê nee, maar die howe het nou so gesê, die gaan net nie werk nie. Hierdie jongste uitspraak en die reaksie op die uitspraak het dit vir ons bewys. So die howe met inbegrip van die Appelhof en die konstitusionele hof is wat dit betref onder politieke druk. Laat ek eers die streep hier trek. Jaco, ek voorsien en ek mag dalk miskien verkeerd wees hier, maar ek dink die verwysing na die begrotingsrede en die DA wat die hof genader het, juist daaroor in die regering wat toe afgesien het van sy plan, is ook iets wat moontlik 'n strategie wat kan uitspeel wat betref iets soos die onteieningswet wat nou ook voor die howe gedaag word. Ek voorsien nie die regering gaan noodwendig afsien van sy plan om voort te gaan met iets soos die onteieningswet nie, maar hy mag dalk wanneer dit in die hof geargumenteer word, sê goed, ek berus myself by die uitspraak van die hof wat dit betref, juis omdat daar nou soveel druk is, nie net druk van binne Suid-Afrika nie, maar dalk ook eksterne druk, dit wat ons nou in die Verenigde State byvoorbeeld gesien het. Ja, absoluut so, want kyk, daar's 'n baie duidelike uitspraak gewees deur president Trump ook oor eiendomsreg in Suid-Afrika, kom ons noem dit so breër, eiendomsreg, en ons weet hoe sterk die Amerikaners oor eiendomsreg voel, en dan natuurlik, as jy verder kyk na die afgelope maand of wat, was daar wye politieke veroordeling vanuit Amerika oor die nuwe onteieningswet. Daar is uit Europa indirek druk, en dit is wel wat die Europeërs daarom doen, hoewel hulle nog nie die dapperheid aan die dag kan lê om in die openbaar ernstige uitsprake oor Suid-Afrika soort van sosialistiese politieke rigting te maak nie. Plaas die Europeërs toenemend agter die skerms druk op die ANC en op die Suid-Afrikaanse regering, en hulle doen dit deur verskeie kanale. Ek weet dat verskeie Europese ambassadeurs aan die regering daaroor skryf, dat die Europese Unie hulle komme daaroor uitgespreek het. So, daar is druk uit verskeie oorde. Die belangrike oor die hofsaak is natuurlik, dis baie maklik om wanneer 'n wet geteken word met groot hoa in die media aan te kondig dat jy 'n hofsaak daaroor gaan maak om dit te bestry. Dis 'n ander saak om dit te doen, en ek dink dit is wat AfriForum nou gedoen het. Hulle het eenvoudig voortgegaan en teen groot koste en moeite en alles 'n baie belangrike saak aan hange gemaak. Ek sal graag wil sien hoeveel van die ander organisasies wat 'n groot geraas gemaak het en gedreiging geblaas het oor sake of hulle dit gaan doen, en een daarvan is die DA. Ek sal graag wil sien presies waar die DA staan. Ons het gesien dat die Demokratiese Alliansie uit verskillende monde die afgelope paar weke oor die onteieningswet gepraat het. Ons weet dat Dean McPherson op 'n paneelbespreking waarvan ek self deel was, ek het op die paneel gesit by NAMPO, het minister Dean McPherson gesê dat nul kompensasie is ook 'n vorm van kompensasie. Nou, dis 'n vreeslike regtegniese argument, maar in praktyk, jy weet, is nul niks, nul dis geen, dis jy kry letterlik niks nie. Jy kan nou wel sê ja, daar's 'n verskil tussen om die grondwet te verander, om toe te laat vir onteiening sonder vergoeding en om wel vergoeding te gee wat so laag as nul kan wees, en dis 'n baie regstegniese argument. Maar as jy vir iemand nul gee, gee jy hom niks nie. En dan het ons intussen gesien dat ander persone binne die DA, veral dink ek Silje Brink, die voormalige burgemeester van Pretoria, van die Tshwane munisipaliteit, dat hy homself baie goed verwoord het. Toe hy 'n baie goeie reaksie onlangs in die afgelope week of wat hieroor gehad het. Maar ek dink die DA sal baie sterk en duidelik hulle self moet uitspreek oor wat die toekomspad is. Hoe sien hulle dan nou die toekoms uitspeel? Die solidariteitsbeweging en AfriForum is baie duidelik. Hier moet nou 'n regsproses plaasvind, sowel as internasionale druk. Dis die twee dinge wat hier moet gebeur. Die DA dink ek is op hierdie stadium presies 'n bietjie onduidelik oor presies hoe hulle dink hierdie toekomspad moet uitspeel. Ek kry 'n bietjie te veel van die gevoel, en soos ek sê, ek het dit duidelik van Dean McPherson gesien, deur saam met hom op 'n paneel te dien, dat hy voel hy moet eenvoudig nou maar net die wet goed uitvoer. En op so 'n manier uitvoer dat dit dan nou niemand vervreem nie, en dat niemand nou nul vergoeding kry nie. Die probleem daarmee is dat hy nie vir altyd minister gaan wees van openbare werke nie.
en dat ons nie weet wie die volgende minister is wat woorde binne die onteieningswet anders kan interpreteer nie, want dis waaroor ons vrees gaan. Wat is openbare belang volgens hierdie wet? 'n Volgende minister kan dit verseker anders interpreteer. So ja, ek dink die internasionale druk gaan nie ophou nie, Anton. Die internasionale druk op hierdie onteieningswet, op die bevestiging van eiendomsbesit in Suid-Afrika, eiendomsreg gaan toeneem, en ek dink Ramaphosa gaan iets daaraan moet doen. Ek is skepties oor of hy gaan probeer om hierdie wet terug te roep. Ek dink polities is hy te bang, né? Ons weet hy is so bang vir die linkervleuel van die ANC, dat hy dit waarskynlik nie gaan doen nie, maar dat daar een of ander kompromie waarskynlik aangegaan sal word rondom eiendomsreg in Suid-Afrika, en ek dink nou is die tyd om die druk te laat toeneem, die internasionale druk, maar ook die druk deur die howe. Jaco, ek sê vir jou baie dankie. Ek het vir jou ietsie aangestuur oor 'n besluit wat die DA geneem het. Dit is dalk 'n besprekingspunt vir volgende week se fokus juis oor nul vergoeding, die DA se federale raad wat vroeër vanaand 'n besluit daaroor geneem het. Jaco, ek sê vir jou baie dankie vir jou deelname. Dankie, Anton. Dankie ook aan u, professor Koos, was heerlik om met u te gesels. My plesier, Anton. En baie dankie vir jou wat saam geluister het. Ons maak volgende week dan weer so van ons kant af. Totsiens.